Welkom by die Mosaïek Oordenking vanaf die Origins Retreat Sentrum, waar ons 'n pad stap met die ontdekking van meegevoel vir jouself. Ons kan almal sekerlik 'n insident in ons lewe onthou waar ons meetbaar misluk het. Sommige van hierdie gebeurtenisse het te doen met die feit dat ons iets verkeerd gedoen het. Dis opmerklik geweest en ons weet dat ons eintlik 'n fout begaan het. Daar's egter ander geleenthede waar ons gewoon net nie aan die standaarde van die wêreld voldoen het nie. Niks wat ons anders kon doen, sou gemaak het dat ons nie misluk het nie. Selfverwyte is iets wat nou 'n groot deel in ons lewe kan begin speel. Ons verloor ons perspektief daarop dat dit nie daaroor gaan dat ons nie goed genoeg is nie, maar dat ander mense se standaarde vir ons onhaalbaar hoog is. Ek noem dit sommer die vloek van vergelyking. Daar's altyd iemand wat beter is as ek of slimmer is as ek of vinniger is as ek. In hierdie situasie waar ek altyd kyk wat ander mense doen, kan ek verval in 'n persepsie dat ek nooit goed genoeg gaan wees nie en dat my aanvaarding van myself 'n probleem gaan word. Kom ons lees saam in die woord van God wat Jesus self sê oor liefde en aanvaarding van jouself. En Jesus antwoord hom: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die grootste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is: Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. En dan uit Matteus 7. Alles wat julle dan wil hê dat mense aan julle moet doen, net so moet julle aan hulle ook doen, want dit is die wet en die profete. Die wonderlike voordeel om meegevoel te ontwikkel is dat ons ons eie emosies as 'n gids kan gebruik oor hoe ons oor onsself moet voel. Hierdie gids kan natuurlik verwarrend word as ons nie die bron daarvan reg het nie. God se aanvaarding van ons is onvoorwaardelik. Dit staan in teenstelling met hoe die wêreld na ons kyk. Die wêreld se standaarde kan onhaalbaar hoog wees en laat jou dan uiteindelik op 'n plek waar jy voel dat daar geen manier is dat jy ooit goed genoeg kan wees nie. Hierdie aanhoudende vergelyking wat jy dan toepas, gaan maak dat jy met intense realiteit die meegevoel, die meelewing wat jy met jou eie lyding het, gaan verloor. Dit gaan diskwalifiseer dat jy na ander mense kan kyk en verstaan dat hulle ook sukkel met sekere komponente van hulle lewe. Voor ons kan fokus op die verbetering van verhoudings rondom ons, moet ons natuurlik eers fokus op die verbetering van ons verhouding met onsself. Jy moet die tyd neem om te gaan stil word met jou eie gees. Tyd neem om te sien waar jou pyn en jou lyding lê. En in dit verbeter jy jou kanse om meegevoel, meelewing met ander mense te kan hê. Sonder om jou foute te ignoreer, kan jy 'n bietjie gaan dink oor wat dit is in jou lewe wat jy reg doen. Waar lê die stil suksesse wat jy met jou kinders en met jou gesin beleef? Daardie persoon by die werk wat jou aandag en jou tyd nodig gehad het. Daardie vreemdeling op straat vir wie jy iets gedoen het wat niemand eers van weet nie. As jy hierdie positiewe dele van jou persoon kan evalueer, dan gaan jy agterkom dat jy makliker daardie meelewing met jou eie pyn sal kan doen. Want as jy na ander mense kyk, dan gaan jy agterkom hulle sukkel maar met presies dieselfde uitdagings waarmee jy sukkel. Die pad na meelewing, na medelee met ander mense, loop soos God vir ons duidelik verduidelik het, deur jou eie hart. Die afsluiting van jou eie emosies gaan per definisie verhoed dat jy by ander mense uitkom en uiteindelik diskwalifiseer dit dan ook die verhouding wat jy met God het. Ons moet natuurlik ook bewus wees van ons foute en ons tekortkominge. Woede, haat, gierigheid
Hierdie is alles emosies wat alle mense beleef. In hierdie tekortkominge gaan jy ook moet vrede maak met dit wat jy beleef en dit wat jy dink en dit wat jy voel, dit hoe jy moontlik teenoor ander mense optree. Balans blyk hier die goue reël te wees. Om na die goeie goed in jou lewe te kan kyk, sterk daarmee te kan identifiseer, maar ook om realisties te wees oor die negatiewe tekortkominge in jou lewe en dit ook vierkantig in die oë te kyk. In hierdie balans vind ons die vermoë om diep betekenisvolle meelewing met onsself te kan hê. Ons ore hoor mos 'n sekere deel van 'n gesprek. So dis daardie dele wat jy vandag weer gehoor het wat ek jou mee wil uitdaag dat jy in jou stilword tyd vandag mee moet omgaan. Hê genade vir jouself. Steek die hand na jouself uit en help jouself vandag op met daardie een of twee aspekte wat jy werklik hulp mee nodig het vandag. Kom ons bid saam. Altyd teenwoordige Vader, dankie vir die helpende hand in my stryd teen die donker kant van my lewe. Help my om die goed en die mooi in my eie hart raak te sien en daardie dele te voed. Gee my die insig en die wysheid om U van binne my persoonlikheid te soek, totdat ek U Gees vind en daardie deel van my lewe sterk en gesond kan uitleef. Help my om die pad na selfkennis te stap met U as die voorbeeld en die gids. Help my om my eie ego te vermy en die stem te hoor wanneer ek oor myself dink en wonder. Dankie dat U soveel keer in die woord sê dat U my liefhet. Laat hierdie liefde tot in my hart spoel, sodat ek diep meegevoel kan ontwikkel vir myself. Dankie Vader. Amen.